Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende Sabbatskoolles. Vandag is ons lessie se naam Uiteindelik gesond. Die geheueteksvers kom uit 1 Kronieke 16 vers 8. En dit sê: Prys die Here. Die boodskap is dat ons die Here loof en prys omdat hy mooi na ons kyk. Was jy al ooit vir 'n hele dag siek? Was jy al ooit vir meer as een dag siek, dalk 2 of 3 dae? Jy wou seker baie graag gesond word. Die vrou in ons storie was baie, baie lank siek. 12 jaar. Jesus en sy disippels het oor die see van Galilea gevaar in 'n boot. 'n Groot skare het daar vir hulle gewag. Jairus het ook tussen die skare gestaan. Sy dogtertjie was baie siek en hy het gekom om Jesus te vra om haar gesond te maak. Maar Jairus was nie die enigste persoon wat graag Jesus se aandag wou hê nie. Almal wou graag naby Jesus wees. Die skare het so na aan mekaar gestaan dat Jesus kon skaars beweeg. Een vrou wou regtig meer as enigiemand anders baie graag vir Jesus sien. Sy was al vir baie lank siek. Vir 12 jaar het sy elke moontlike dokter gaan besoek en niemand kon haar help nie. Sy het gehoor dat Jesus mense kon gesond maak. Sy moes hom net sien, sy het geweet hy sal haar kan help. En nou was hy daar, in die middel van die skare. Maar sy was te klein, te swak en die skare was te groot. Jesus sou by haar verby beweeg. Hierdie was haar laaste kans. Sy het haar hand uitgestrek en die punt van sy jas geraak. Onmiddellik het sy geweet dat sy gesond was. Vir die eerste keer in 12 jaar voel sy weer heel. En toe het Jesus gestop. Wie het aan my geraak? Het hy gevra. Een van Jesus se spesiale vriende, Petrus, het gedink dit was 'n baie vreemde vraag. So baie mense stamp en druk aan mekaar. Hierdie is 'n groot skare, sê Petrus. Maar Jesus het geweet dat iemand spesiaal aan hom geraak het. Ek weet dat ek het iemand gesond gemaak, sê hy. Die skare het baie stil geword. Hulle het om hulle rondgekyk. Die arme vrou het voor Jesus se voete neergeval. Sy het vir hom gesê: Ek het aan u geraak en ek is nou gesond. Sy het Jesus bedank omdat hy haar gesond gemaak het. Jesus het geglimlag en vir haar gesê: Ek is so bly. Jy het gesond geword omdat jy geglo het dat God jou kan gesond maak. Gaan in vrede. Toe het die vrou geweet dat sy gesond is omdat sy geglo het in Jesus. Kan jy jou indink hoe bly sy was? Sy het die Here geloof en geprys omdat Jesus vir haar omgegee het en haar gesond gemaak het. Sy het so groot liefde in haar hart vir Jesus gehad en hy vir haar. Hy was regtig haar vriend. Jesus wil ook ons vriend wees.